Hallo en baie welkom hier by die isolasiestasie. So, hierdie week deel ons boodskappe van al ons vriende en young adults groep wat allemaal op die oomblik uit mekaar uit is as gevolg van een paar mense wat siek is en quarantaine en somme net general veiligheid. So, my woord wat ek gekry het, wat ek graag sal wil deel met julle, is dat ons lichaam is een tempel van God. En dit het weer eens net in hierdie laaste week wat mens even siekerig was, het ek weer besef soos ons moet kyk na ons lichaam. God het vir jou een lichaam gegee en ja, mens kyk na die geestelike gedeelte en dit is obviously baie, baie belangrik. Maar jy moet kyk na jou fysische lichaam ook. En dit beteken om te luister wanneer jy moeg is en te gaan rus. Om seker te maak, jy drink jou vitamines en jy versorg jou lichaam met goeie kos, want op die ou einde het die lichaam, het die Here vir jou een lichaam gegee, en dit is die lichaam wat jy moet gebruik om die evangelie te verkondig hier op aarde, en jy kan dit nie doen as jy moeg is, of as jy siek is nie. Weet, daar is een stikkie iewers in die Bybel, want my nou nie vraag waar nie, ek denk dis in Jakobus, waar Paulus vir hulle skryf, soos dit help nie, jy probeer vir iemand die woord gee, maar hy is honger nie. Soos mens moet kyk na die fysische behoeftes van die lichaam ook. So jou lichaam is een tempel van God en gaan pas om op die week. Dis my boodskap wat ek kan gee hier by die isolasiestasie. Kind van God, voel jy soos my vetplant te lyk na die winter? Het die vyand verwoesting gesaai in jou lewe? Hou moed! Want daar is geskryf in Romeine 8 vers 28 in die 53 vertaling, dat vir die wat hom lief het, alles ten goede meewerk. So kind van God, hou moed, lente is op pad. Een van die grootste leens wat geglo word is, ek wag op God, of ek wag vir God om iets in my lewe te doen. Nee, God wag vir jou. God wag vir jou om tyd in die Bybel te spandeer. God wag vir jou om te bid. God wag vir jou om klaar te maak met die sonde. So God wag vir jou. God wag vir my en vir jou. Vyf redes om te glimlag vandag. Die Here is onmenslik lief vir jou. Die Here is baie lief vir jou. Die Here is onbeskryflik lief vir jou. Hy is werklik, werklik lief vir jou. En hy smaak jou stikker. Ok, in een van ons vorige Young Adult sessies, toe was daar iets aan my geopenbaar, daar gedeelte wat handel oor Spreuke 6 vers 6 tot 8, van die leiaard wat na die muur toe moet gaan om wys te word, omdat hulle kos versamel in die somer vir hulle wintertye, en dit het my bygeval dat dit dalk nie net kos is nie, maar dalk geestelike kos ook, want ons moet geestelike kos by mekaar maak vir wanneer ons deur swaar tye gaan, soos deur beproewings of wanneer jy getoets word, en dan is dit goed om 'n sterk fondasie te hê en om dan op die Here te kan vertrou en te kan weet, al voel dit nie asof alles reg gaan uitwerk nie, al voel dit vir jou asof dinge net chaos is, weet net die Here is in beheer en alles gaan reg uitwerk soos wat dit sy wil is. So ja, dit was net vir my 'n cool openbaring. Die Here sê, almal wat bemoei en belas is, almal wat rus nodig het, kan hom toe kom en hy gee vir ons rus. En ek wil sommer net vandag vir jou sê, jy wat luister, jy wat ook nie op 'n lekker plek is nou in jou lewe nie, jy wat ook emosioneel uitgetap is, wat ook moedeloos is en wat ook voel, jy sien nie kans vir môre nie, wil ek vir jou hierdie vers gee wat die Here gesê het, van wie sy lewe lief het, sal het verloor, maar wie sy lewe haat in hierdie wêreld, sal het bewaar vir die ewige lewe. En ek wil vandag vir jou vra, dat was daar 'n dag in jou lewe waar jy Jesus in jou hart ingenooi het? Die woord sê, hy klop elke dag aan ons hartse deure. En as ons hoor en die deur oopmaak, dan sal hy inkom en 'n feesmaal met jou. En ek wil vandag vir jou vra, of het jy al jou feesmaal oomblik gehad in hierdie tyd en in hierdie lewe op die aarde? En het jy al jouself oorgegee aan hom? Of probeer jy nog die stryd veg en die pad stap op jou eie? Ek wil vandag vir elkeen sê wat moeg en moedeloos is en wat uitgetap is. Daar is hoop, die Here wil jou help en hy wil jou optel uit jou omstandighede uit. En as jy vandag keuse kan maak om op te hou op jou eie lewe, op jou eie manier voortgaan
en jy begin, en jy gee jou hart vir Jesus en jy begin te lewe soos hy wil hê jy moet lewe en jy vertrou op hom vir elke dag, dan sal alles vir jou verander. Hy het die vermoë om in een oomblik jou hele hart om te keer. Baie welkom hier by ons. Hoekom dink julle is die Heilige Gees belangrik? Want die Heilige Gees verander wie en wat jy is en wat jy als doen in het dagelijkse leven. So ja, die Heilige Gees is belangrijk. Die Heilige Gees is belangrijk, want hy leid jou op die rechte pad. En zodra jy so'n bietjie afdwaal, dan nadja jou net totdat jy weer op die rechte pad kom. En die Bijbel noem ook die Heilige Gees die comforter, die trooster. En hy help jou en troos jou wanneer jy swaar kry en wanneer jy hartseer is. Hoekom denk jy is die Heilige Gees belangrik? Ek denk dis belangrik, want as jy ooit in jou lewe voel jy is weg of jou pad is nie reg nie, dan sal hy jou help. Hy kan vir jou 'n teken gee of hy sal vir jou iets sê of net jy sal weet. Hy het jou gehelp, want dan gaan jy op die einde net in die rechte plek wees, by rechte tyd, en gaan jy in die rechte plek in die toekomst spring, om in die hemel. Hoekom denk jylle is die Heilige Gees vir ons belangrik? Want Jesus het vir ons die Heilige Gees gegee, om, so dat ons nie alleen hoef te wees nie. Ek dink die Heilige Gees is belangrik, want sonder die Heilige Gees kan jy nie een pad sonder die Here stap nie, jy kan hom nie hoor nie, en ja, hy vul net jou lewe. Hoekom denk jylle is die Heilige Gees vir ons belangrik? Ek dink die Heilige Gees is belangrik, want sonder die Heilige Gees dink ek jy kan die hemel toe gaan nie, of jy gaan alleen wees as jy nie die Heilige Gees in jou hart het nie. Sonder die Heilige Gees, ek wil nie sê jy gaan nie op een plek bly nie, maar jy gaan aangaan met jou lewe. Hy is deel van die drie enige God, maar hy is ook baie belangrik. So, soos Maries nou gesê het, jy gaan miskien een bietjie alleen wees, maar jy, hy is deel van God. Hy is iets wonderlik. En ja, hy is amazing. Dis eintlik maar al wat ek kan sê. Hoekom denk julle is die Heilige Gees vir ons belangrik? Ek denk die Heilige Gees is vir ons so belangrik, want hy leer jou en hy sê vir jou wat is reg en verkeerd in tye soos wanneer jy kwaad raak vir mense. En dan sê hy vir jou wanneer hy het verkeerd is. Ek dink die Heilige Gees is 'n baie goeie ding oor die tye wat baie moeilik is. En hy help jou daardeur en die tye wat jy hartseer is, sy by jou. En al die goeders, veral as jy ietsie verloor het, 'n familielid of enigiets soos dit. God het 'n definitiewe plan en doel vir jou lewe. Moenie dat slegte omstandighede of jou verlede jou ontneem van hierdie doel nie. Kom asseblief 'n berading hier by Ligpunt Gemeente. Maak sommer vandag nog 'n afspraak. Hier is 'n hele span beraders wat jou baie graag wil bystaan. Groet jou in die wonderlike naam van Jesus Christus. So 2 weke terug in my persoonlike stilte tyd gee die Here vir my 'n woord uit die 10 gebooie uit in Exodus 20. Ek lees vir jou Exodus 20 vers 3 tot 6. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneerde beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die aarde is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Ek het gewonder wat hierdie woord beteken. Oor die jare wat ek die Here dien, het dit al baie keer in my hart opgekom, dat die Here my daaraan herinner, dat ons harte moet ondersoek, of daar nie afgode in ons harte is nie. En dit klink miskien vir ons vreemd in ons Nuwe Testamentiese konteks,
Maar baie keer word dinge soos geld of status, dalk jou besittings, verander miskien hulle mooi voorkoms, hulle liggame, of selfs jou werk of jou kinders, jou afgod. Nou, wanneer ons voor 'n afgod neerbuig, dan beteken dit dat ons daardie afgod as gesag oor ons aanstel en daarom word ons die slaaf daarvan. Jy gee jou eintlik daaraan oor en dit beteken jy moet doen wat daardie God behaag. Wat wonderlik is, is as ons, wanneer ons die Here dien, is dat Exodus 20 vers 6 byvoeg, dat die Here 'n God van genade en van barmhartigheid is. Hy het ons na sy beeld geskape en daarom kan ons meer en meer soos hy word, deur dat sy gees en sy woord in ons kom woon en bewys hy barmhartigheid aan ons wanneer ons fouteer. Maar die teenoorgestelde is waar, as jy 'n ander God dien. Jeremia het die volk van Israel gewaarsku in Jeremia 5 vers 19, wanneer hy vir hulle sê, voorwaar het die Here onse God ons al hierdie dinge aangedoen? Antwoord hulle dan, soos julle my verlaat het en vreemde gode in julle land gedien het, so sal julle vreemdes dien in 'n land wat nie julle sin is nie. Uit hierdie waarskuwing van Jeremia sien ons, dat hy vir Israel waarsku, dat hierdie vreemde gode wat hulle dien, sal manifesteer in hulle lewens, deurdat hulle op 'n vreemde plek sal gaan bly, tussen vreemde mense. Jy word soos die God wat jy dien. In die Nuwe Testament sien ons, toe Paulus in Athene was, het hierdie prinsip of hierdie beginsel voortbestaan. Die Grieke het so baie gode gehad, en hulle was so bang dat hulle dalk een gaan uitlaat, en hierdie God hulle sal straf, dat hulle selfs 'n altaartjie gebou het vir 'n onbekende God. In Handelinge 17 vers 23 lees ons daarvan. En dan kom Paulus en hy skryf in sy brief aan die Korintiërs, wanneer hulle 'n worsteling het, of dit geoorloof was om vleis te eet wat vir die afgode geoffer was, die volgende oor 'n afgod. 1 Korintiërs 8 vers 4 tot 6. Wat dan die eet van die offervleis aan die afgode betref, weet ons dat 'n afgod niks in hierdie wêreld is nie, en dat daar geen ander God is nie, behalwe een. Want al is daar ook sogenaamde gode, of dit in die hemel en of dit op die aarde is, soos daar baie gode en baie Here is, tog is daar vir ons maar net een God, die Vader uit wie alles is, en ons tot hom, en een Here Jesus Christus, deur wie alles is, en ons is deur hom. Ons lees 'n voorbeeld hiervan in die Bybel van 'n persoon wat gekies het om eerder haar huisgod te aanbid en dit was Rachel in Genesis 31, waar sy toe hulle weggaan van haar vader Laban af die huisgode saamneem. En ons sien, wat was die nut wat hierdie God vir haar gehad het? Niks, want in Genesis 35 sterf sy by kindergeboorte. Met ander woorde, hierdie God het haar nie gehelp nie, hy het haar nie beskerm nie. Hy was vir haar nutteloos gewees. Vandag is die vraag, is daar 'n afgod in jou lewe? En as jy wil weet, kan jy dalk rondom die volgende vraag bietjie gaan stilstaan. En uit hierdie vraag kan ons bepaal wie en wat jy is en wat is vir jou belangrik. Somme net om ons so bietjie te help as ons hieroor reflekteer. Ons kan vrae soos, wat lê naby aan jou hart? Regtig naby aan jou hart. Ek weet ons families en ons kinders en ons huweliksmaats lê naby aan jou hart, maar daar diep binne-in, wat lê werklik waar diep in jou hart, naby aan jou? Want dit vertel baie van jou. Nog 'n vraag is, vertel my waarin jy glo, en dan gaan ek weet wat jy is. Nog 'n vraag is, het jy vrede met jouself? En as die antwoord nee is, hoekom nie? Ons kan ook vra, openbaar jy menslikheid in jou doen en late teenoor ander? Maak nie saak wat die omstandighede is nie. En soms is dit moeilik, maar openbaar jy dan steeds menslikheid? Die tweede laaste vraag is, waar spandeer jy jou geld, jou tyd, in jouself? Spandeer jy dit net aan jouself, of hou jy ook iets oor vir die mense rondom jou, vir jou gemeenskap? En laastens,
Saai jy liefde in ander se lewens? Of saai jy wanhoop en verwarring? Maar ook is jy oop daarvoor om self liefde terug te kan ontvang. Ek werk self aan al hierdie vragies op die lysie en ek het nie antwoorde op elkeen nie en dan party skiet ek self nog tekort. Maar ek los dit by jou as 'n hulpmiddel om onder die werking van die Heilige Gees dalk daarmee te deel. Ten slotte in hierdie boodskap wil ek my antwoord deel wat ek daardie oggend op Exodus 20 vers 3 tot 6 van die Here gekry het. Ek het vir die Here gevra, Here, wat is hierdie afgod waarteen U my waarsku? En die Here het geantwoord, ons dien die God van idees en opinies. Dit beteken, idees en opinies het ons God geword. En net soos die Ateners in die tyd van Paulus, is daar so baie idees en opinies, daar is kort een nieuwe ene. En dan regeer hierdie nieuwe idee of hierdie nieuwe opinie ons lewens, net soos hierdie groot verskeidenheid van gode, wat Paulus raak geloop het in Athene onder die Grieke. Die ergste van alles, is ons is dan bereid om 'n oorlog vir hierdie idee te veg. Bewaar die persoon wat met ons verskil, ons sal hom met hand en tand veg en hom teëgaan. En wat is die resultaat van hierdie God van idees en opinies, wat ons dien? Die resultaat is verwarring en verdeeldheid. Want net soos Paulus geskryf het vir die Korintiërs, dat dit 'n nuttelose God is wat hulle dien, net so besef ons, dis nutteloos om idees en opinies te dien. Want jy is met dit nêrens op pad heen nie. En daar is baie spesifieke praktiese voorbeelde in elkeen van ons se lewens, ook in my eie lewe, rondom idees en opinies. Maar tog wil ek graag een voorbeeld aanhaal wat op die oomblik baie kontroversieel is en dit uitlig, naamlik die vraag of jy jou gaan laat inent of nie. En let daarop, ek veralgemeen nie, as die skoen jou pas, trek dit aan. Andersins is dit nie op jou van toepassing nie. Die mees skrikwekkendste rondom hierdie klomp opinies wat sirkuleer rondom die inentings, is dat mense op 'n plek gekom het, waar hulle dit beskou as die bepalende faktor, of jy gaan hemel toe gaan of nie, en of wat in die eindtyd met jou gaan gebeur. Die bepalende faktor is nie meer die Here Jesus self nie. Die bepalende faktor is nou of jy jou laat inent het of nie. Mense se mindset, as ek die Engelse woord kan gebruik, het heeltemal versteurd geraak. Mense gaan so ver as om oordele oor mede-Christene uit te spreek, asof hulle self God is wat kan oordeel en bepaal wat met 'n mens se lewe gaan gebeur. Selfs in die eindtyd. En let daarop, die Bybel is baie duidelik daaroor. Dit wat jy oordeel, sal oor jouself kom. As jy mense oordeel op grond van hulle werke, dan sal jy geoordeel word op grond van jou werke. En ek hoop dan dat elke werk in jou lewe perfek in plek is, want jy gaan daarvoor geoordeel word. Ek sien hoe mense vasklou na beide kante toe, aan hulle opinies, aan hulle God van opinie en idees. Die mense wat in inentings glo, kom partykeer op 'n plek waar hulle perspektief verloor en hulle begin 'n mindset ontwikkel dat dit inentings is wat hulle lewe gaan red. In plaas daarvan dat hulle besef dat hulle lewe in God se hand is, Job 12 vers 10 sê duidelik vir ons, ons lewe is in God se hand en hulle perspektief het versteur geword. Maar net so na die ander kant toe, het die anti-inenters se perspektief ook versteur geword in sommige gevalle. En begin hulle glo dat om ingeënt te wees, hulle in 'n superspirituele elite groep Christene plaas op grond van hulle eie werke, en dat hulle op grond daarvan spesiale behandeling gaan kry, en hulle fokus nie meer op die werk van Jesus Christus aan die kruis nie.
Hulle begin een meerderwaardige spirituele hoogmoed en trots openbaar, wat hulle denk hulle is beter as ander christene. 1 Petrus 5 vers 5 sê baie duidelik, dat die Here die hoogmoediges weerstaan, maar aan die nederiges gee hy krag, so wees gewaarsku. Deur al die eeuwe heen soek mense een alternatief in hulle eie werkinge, in plaas van om te glo dat Jesus die enigste redding is, dat Jesus' werk aan die kruis die enigste redding is wat daar vir ons is. En hier is dit nou weer. Mense het een alternatief vir die werk van Jesus aan die kruis gevind, namelijk of jy ingeënt is of nie. Wat is dan die oplossing? Hoekom keer ons nie net weer terug en ons dien die Here vir wie en wat hy is nie? En as jy wil weet wat dit beteken en wat dit behels, hy openbaar homself in sy woord, primair. Sekundair openbaar hy homself ook in die natuur en deur mense in wie die Gees van God woon. Ek gaan afsluit en vir jou een gebed doen. Vader, in die naam van Jesus, kom bid ek vandag, Heere God, dat u aan mense sal openbaar, as die God van hemel en aarde, na wie se beeld die mens geskape is, en dat ons u sal dien, met alles binnen in ons, en dat u vir ons sal openbaar, wanneer ons hiervan afwyk, en wanneer ons vreemde gode, begin aanbid, en begin dien. Heere God, so dat die volmaakte werk van Jesus Christus aan die kruis in en deur ons sal leef, so dat dit 'n getuienis kan word vir die wêreld daarbuiten, dat U die enigste God is, dat U die God van hemel en aarde is. Ek bid, Heere God, dat U verwarring, dat U wanhoop, dat U trots en meerderwaardigheid sal kom wegvat uit ons harte, dat U ons oë en ons geestelike ore sal oopmaak daarvoor, sodat ons ontsla raak daarvoor en daar eenheid en liefde tussen die kinders van die Here sal wees. In die naam van Jesus. Amen.